Hierdie boodskap na toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Efesiërs 6 verse 11 en 12. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslae van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Vandag se boodskap is getiteld Ken jou vyand. Toe wyle Hansie Cronje, kaptein van die Suid-Afrikaanse cricketspan, betrokke was by daai groot skandaal oor wedstrydknoeiery, het hy sy aandeel daaraan beken. Baie mense het hom uitgelag en bespot oor sy verskoning dat die duiwel hom dit laat doen het. Hoe gelukkig moes die reaksie van die mense Satan nie gemaak het nie. Hoe meer daar gespot word met diegene wat glo dat Satan bestaan en aktief besig is in die lewens van die mense, hoe beter vir hom. Hy kan voortgaan met sy goddelose aktiwiteite om mense in versoeking te lei om teen God te rebelleer. Die Bybel openbaar hom as die grootste vyand van God en mens. In Efesiërs 2 vers 2 word daarna hom verwys as die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. Dit is 'n fout om sy bestaan te ignoreer en 'n selfs groter fout om die impak en invloed te onderskat wat hy op die lewens van diegene wat hy liefhet kan hê. Jesus was goed voorberei vir sy ontmoeting met Satan. Dit was net na sy doop toe die Heilige Gees Jesus die woestyn ingelei het waar hy vir 40 dae en nagte gevas het. Daar het die duiwel die honger Jesus versoek om die klippe in brood te verander. En hy het selfs al die koninkryke van die wêreld vir hom aangebied as hy neerval en my aanbid. Die Bybel vertel ons dat nadat Jesus die duiwel verwerp het, het die engele gekom om hom te versorg. Satan kom dikwels met sy versoeking na ons toe in tye wat ons weerstand op sy laagste is. Hy kan ons emosioneel teister en mishandel, maar ons kan weerstand bied, want ons vyand Satan is reeds verslaan. Sy krag en heerskappy oor gelowiges is reeds aan die kruis verbreek. Onderwerp julle dan aan God. Staan die duiwel te en hy sal van julle af wegvlug. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dankie dat deur die offer wat Jesus gebring het, ons die duiwel en sy versoeking kan weerstaan. Ons bid dat U ons geloof sal versterk. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.